seker elkeen van ons is stout vir 'n koppie koffie en 'n beskuit in die oggend en dan jou soetkoekie saam met jou tee in die middag. Ek is hier saam met Barbara, George se tuistebakker van hierdie lekker gebak. Dankie dat ons vandag hier by jou kan wees, Barbara. Dankie, dis lekker om julle hier te hê. Jy het 'n verskeidenheid van gebak wat jy uit hierdie kombuis uitbring. En nie net is jy 'n verskaffer aan winkels in die omgewing nie, maar jy bak ook om te bestel by enige Georgiet in die omgewing. Wat bak jy alles? Want dit ruik verskriklik lekker. Ek het al geproe en ek dink nie die kalorieë van my so goed doen nie. Wat bak jy alles? Baie dankie. Ek bak oudtydse soetkoekies, oudskoekies, gemmerkoekies, koeksisters, ciabatta brode, karringmelkbeskuit, melkterte. So, daar is soveel en gezondheidsbeskuit. Jou naam, Mabra, op die koekies. Dit het ook 'n storie. Ja, toe ons in Johannesburg gebly het en my kind op skool was al die vriende altyd by ons. So ek moes altyd maar sorg het dat daar vir almal eetgoed is en dan het hulle oorgeslaap en ek was basies soos hulle tweede ma. En eendag toe het hulle besluit, maar hulle gaan nou nie meer vir my Tannie Barbara noem nie, hulle gaan nou vir my Mabra noem. En dit is waar my naam vandaan gekom het. So enige van ons kan soek vir Mabra op die winkelrakke. Ja. Hoe het jou resepteboek ontstaan? Toe ons hoor, of nie toe ons hoor nie, toe ons besluit het ons gaan nou aftree, toe het al die vrouens wat ek in Zambië voorgebak het vir my gesê, wat van ons, wie gaan nou vir ons bak? Ja. En toe het ek besluit, okay, nou gaan ek 'n resepteboek saamstel. Toe het ek 'n resepteboek saamgestel en my skoondogter, Sunay Kemp, het vir my gehelp om alles bymekaar te kry. Sy het die voorblad en die agterblad gedoen. En toe is ek na 'n plek in Johannesburg waar die vrou vir my die hele resepte uitleg gedoen het en daar het ek 'n resepteboek. So, my resepteboek het ek omtrent al soos 80 eksemplare verkoop. Ek persoonlik is gek oor 'n ciabatta brood. Ek is stout vir 'n ciabatta brood, maar ek kan self nie 'n ciabatta brood bak om my lewe te rekel. En hier lê 3 fantastiese ciabatta brode. Hoe maak jy dit? Dit is so maklik. Jy vat 550 gram koekmeel, 10 ml sout, dan meng jy dit, en dan vat jy 10 ml yeast, en jy sit dit in 500 ml lauwarm water, en dan gooi jy dit in die koekmeel, en jy meng dit met 'n vurk, totdat die deeg lekker by mekaar kom, en jy gaan sit vir hom soos 'n babietjie onder 'n kombersie, laat hy rys omtrent 2 ure. As hy klaar gerys het, gaan jy jou pan vat, spruinkoek spuit, bietjie meel strooi, en dan gooi jy daai deeg in jou pan, jy maak hom bymekaar met 'n groot lepel, en jy moet jou onthou om jou oond aan te sit. Ja nee, dis waar ek uit die bus uitval. Ja, jou oond moet aan wees op 240, so dis warm. So as jy daai ciabatta brood in die oond sit, gaan hy nie hardloop nie, want daai hitte maak dat hy by mekaar bly. En dan bak jy hom vir 25 minute en daar het jy 'n vinnig maklike brood. By ons as Georgites baie bevoorreg om jou by ons te hê en jou gebak te kan geniet en jou gebrode by ons te kan hê en te geniet. Baie dankie. Baie dankie, dit was so lekker om julle te hê.